teenwoordigheid van God. En dadelik wat uit dit uitvloei is 'n stuur, commissioning om te gaan en vir mense te vertel van wie God is. En ek vertrou vir dit vir ons vandag. So as jy jou Bybel het, kan jy gerus aan die boek van Eksodus toe gaan. Ons is in hoofstuk 18 vanoggend. Dan moet net aan die gang kom, as vergeet van die koue. Ja. Nee, dat is weird. Right, so die boek van Eksodus is vertel die historiese verhaal van hoe 'n groep slawe, God se mense, Abraham se familie, vrygekom het en basies 'n superkrag van die dag omgedop het. Dis nie hulle wat hulle omgedop het nie, maar regtig is 'n verhaal en 'n storie van God se optrede en sy intree in geskiedenis. Dit was die defining oomblik vir Israel as 'n mense. Dis die een gebeurtenis waarna toe hulle teruggekyk het, wat hulle identiteit gegee het, van hierdie ongelooflike optrede van God, om 'n groep magtelose, geen regte, geen krag, geen bargaining, enigiets wat hulle kan gehad het nie, behalwe die skepper van hemel en aarde, en dis sy mense, en hy tree op en hy red hulle van Egipte, wat basies die superkrag van die dag was. En ons het ook gesê, dis nie net die boosheid van Egipte, die mag, die weelde, die militêre krag, die finansiële krag van Egipte, maar agter dit was daar 'n donker, bose mag. Ons sien, die hele prentjie van Egipte is basies 'n manifestering van die profesie van Genesis af, dat die saad van die slang sal opstaan teen die saad van die vrou, teen God se mense. En jy sien, essensieel, die manifestering van God se mense in bondage, teen Satan en sonde. Dan sien God kom en hy tree op en hy red hierdie mense, die dramatiese acts, en hy maak hulle vry, en die drama tot dusver toe, wil ek net dit sê, soos ons dit kyk, besef ons, die storie raak 'n patroon in die Bybel van hoe God optree, selfs vandag. Hulle storie is ons storie. As jy geloof in Jesus bely, is jy soos 'n Israeliet, wat hulpeloos was, onder sonde en sataniese krag, blind is, en God het jou uitgeruk het, ongelooflike dade, en ultimately, as ons hier die storie lees, is hulle gered deur die bloed van 'n lam. Dis die groot storie van die boek van Eksodus. En die drama tot dusver toe, as ek julle kan vertel, God kom konfronteer die bose mag van Egipte, die 10 plaae, en hulle is vry deur die bloed van 'n lam. En dan sien ons nou, hierdie nuwe mense wat ewe skielik vry is, word nou getoets. Hulle is nou nie meer slawe nie, maar nou ewe skielik moet hulle die Here vertrou vir water en vir kos. En ons sien dat alhoewel die Here hulle uit Egipte uitgehaal het, is er nog baie van Egipte in hulle harte. Hulle ken ook nog nie die God van die Eksodus, die Yahweh, die God soos die groot tema wat ons nou van gaan na kyk, is God openbaar homself. Die hele punt van Eksodus is God openbaar wie hy is. Hy is Yahweh, die God wat red deur die bloed van 'n lam. Dis wat ons hier sien. So, hulle is deur 'n klomp toetse, en laasweek het ons gekyk, hulle is deur hierdie toetse, en nou eweslik word hulle aangeval. Amalek staan op, en hulle is nog by die kamp by Rephidim, en hier val Amalek hulle aan. So nie net moet hulle deur die wildernis van skaarste gaan, en leer om God te vertrou, en eweskielik is al buite aanvalle. En ons het gesien dat dit 'n ongelooflike 'n prentjie is vir vandag se geestelike aanval op God se mense. So, maar vandag kom ons by 'n ander storie, en voor ons die storie lees, wil ek julle net vertel dat ek glo die tema is, dat julle dit in gedagte hou soos ons dit lees. Vandag kom ons by 'n klimaks van een van die hooftemas in die hele boek. Soos ek gesê het, een van die hooftemas is God se naam, wie hy is. Want hy het reg in die begin kom Moses, en hy het die ontmoeting by 'n bos, en dan sê ek, maar wie moet ek sê stuur my? En God begin sy naam openbaar. I am, 'n werkwoord. God se naam is 'n werkwoord, essensieel. Wat as jy terug kan onthou, wat ook ons het verduidelik het, God se naam is wat hy gaan doen in die Eksodus. Hy is die God wat onheil konfronteer en sy mense red deur die bloed van 'n lam.
En nou gaan ons by 'n klimaks kom en spesifiek dat God sy naam wil openbaar aan alle nasies. Nie net vir Israel nie net vir Egipte nie, maar die rede hoekom hy daar opgetree het, is sodat sy naam verkondig sal word en geken sal word oor die aarde. So dis die tema wat ons gaan kyk. As julle dan kom ons lees die teks en dan sal julle sien wat ek bedoel. Hoofstuk 18, ons gaan die hele hoofstuk lees. Lees uit die ESV. Vers 1. Jethro, the priest of Midian, Moses' father-in-law, heard of all that God had done for Moses and for Israel, his people, how the Lord had brought Israel out of Egypt. Now Jethro, Moses' father-in-law, had taken Zipporah, Moses' wife, after he had sent her home, along with her 2 sons. The name of the one was Gershom, for he said, I've been a sojourner in a foreign land. And the name of the other, Eliezer, for he said, the God of my father was my help, and delivered me from the sword of Pharaoh. Jethro, Moses' father-in-law, came with his sons and his wife to Moses in the wilderness, where he was encamped at the mountain of God. And when he had sent word to Moses, I, your father-in-law Jethro, am coming to you with your wife and his 2 sons with her. Moses went out to meet his father-in-law and bowed down and kissed him. And they asked each other of their welfare and went into the tent. Then Moses told his father-in-law all that the Lord had done to Pharaoh and to the Egyptians for Israel's sake, all the hardships that had come upon them in the way, and how the Lord had delivered them. And Jethro rejoiced with all the good that the Lord has done to Israel, and that he had delivered them out of the hand of the Egyptians. Jethro said, Blessed be the Lord, who has delivered you out of the hand of the Egyptian and out of the hand of Pharaoh, and has delivered the people from under the hand of the Egyptians. Now I know that the Lord is greater than all gods, because in this, after they've dealt arrogantly with the people. And Jethro, Moses' father-in-law, brought a burnt offering and sacrifices to God. And Aaron came with all the elders of Israel to eat bread with Moses' father-in-law before God. Then, the next day, Moses sat to judge the people, and the people stood around Moses from morning till evening. When Moses' father-in-law saw all that he was doing for the people, he said, What is this that you are doing for the people? Why do you sit alone, and all the people stand around you from morning till evening? And Moses said this to his father-in-law, Because the people come to me to inquire of God. Moses' father-in-law said to him, What you are doing is not good. You and the people with you will certainly wear yourselves out, for the thing is too heavy for you. You are not able to do it alone. Now obey my voice. I will give you advice, and God be with you. You shall represent the people before God and bring their cases to God, and you shall warn them about the statutes and the laws, and make known to them the way in which they must walk and what they must do. Moreover, look for able men from all the people, men who fear God, who are trustworthy and hate a bribe, and place such men over the people as chiefs of thousands, of hundreds, of 50s, and of 10s. And let them judge the people at all times. Every great matter they shall bring to you, but any small matter they shall decide for themselves. So it will be easier for you, and they will bear the burden with you. If you do this, God will direct you, you will be able to endure, and all this people also will go to their place in peace. So Moses listened to the voice of his father-in-law, and did all that he had said. Moses chose able men out of Israel and made them heads over the people, chiefs of thousands, of hundreds, and of 50s, and of 10s. And they judged the people at all times. Any hard cases they brought to Moses, but any small matter they decided themselves. Then Moses let his father-in-law depart, he went away to his own country. Julle, dis die woord van God. Ons bid saam, ons vertrou dit, wat in die teks is, ons harte sal verander. Vader, ons erken wat ons nou gelees het, is u woord. En dat die woord lewendig is, en aktief is. En nou sal kom en kom vrug dra in ons harte. Here, beskerm ons die enige interpretasie of denke wat nie in die hart is van wat u sê nie. Here, maar dit wat u is, vra dat elke hart die sal hoor wat u te sê. In die naam van Jesus. Amen.
dit gaan in hierdie mic so 'n bietjie, of is dit, klink dit fyn? Okay. Dis nie so maklik nie. Ons almal probeer ons bes. So, die eerste ding wat ek wil hê julle moet weet van hierdie skrif, is dit wil voorkom of hierdie storie uit kronologiese orde uitgeskryf is. Ek was die rede hoekom ek dit sê, ek wil dit nie slim lees nie, maar van die punte wat ons maak, moet jy hierdie raak sien. So hy sê daar vir hom, hy ontmoet hulle by die berg. Hulle is besig om by die berg te kamp, en jy sien Moses is besig om die wet, hoe kan ek sê, te interpreteer vir die mense en mense te help om te besluit rondom sake van die wet. Nou, as jy die storie van Israel ken, weet jy, hulle is uit Egypte uit, en ons oomblik wat hulle by 'n berg kom, waar God hierdie incredible ontmoeting met hulle het en vir hulle die wet gee. Maar dit kom in hoofstuk 19. So dit wil lyk of die skrywer, as prins hierdie storie van Moses se skoonpa, die Midianiet, van wat bietjie later gebeur het, vorentoe gebring het. Nou as dit gebeur, moet ons vra hoekom. Hoekom is hierdie storie hierso? Okay, thanks dat julle vra, ek weet julle is baie geïnteresseerd in hierdie goed wat julle dink maak nie saak nie. Maar die rede vir dit is, hy is besig om ons iets te vertel. Nou as julle kan onthou, die storie net voor hierdie ene, was van 'n ander persoon wat nie deel is van Israel nie, Amalek. Ek wil na hierdie ligte moet aankom. So wat hier aangaan, is, die skrywer vertel die storie en wil vir ons wys, wat is die twee tipes reaksies wat ons kan verwag teenoor God se mense. In die eerste sin sien ons hoe reageer Amalek, hy hoor van wat gebeur het, en wat is sy reaksie? Hy val aan. Jethro, wat ook nie deel is van Israel nie, hy is 'n priester van Midian, ons gaan nou daar praat. Hy hoor wat gebeur het, en wat gebeur met hom. Hy kom, en hy word converted, hy word gered. Hy begin glo in Yahweh. En in dieselfde sin, wat ons hier kry, is 'n voorbeeld van dat God wil hê sy naam moet bekend word in die aarde, en ons kan maar weer daar gaan mense wat dit teenstaan, maar die hele rede hoekom hy ons red, is vir die nasies. Okay, so wat ons hier het, is 'n verduideliking van hierdie, van wat hier gebeur. Eerstens kan ons hoor dat daar vyandskap gaan wees, en ons vandag in die kerk, jy kan weet, daar gaan vyandskap teen jou wees, okay? Dan deel. Jy kan, ja. Maar tweedens, wat jy moet weet, is jy kan verwag van mense wat nie deel is van die kerk, van God se mense nie, om te hoor en om deel te raak. Dit is die hele punt van wat hier geskryf. Dis die rede hoekom hy hom vorentoe gebring het hierdie storie. Maar kom ons kyk so klein bietjie terug en gaan kyk gaartjie hoe God gesê het, dit wat hy gaan doen, die 10 pla en die hele proses van Israel uitbring, was vir 'n rede. Ek wil twee van haar redes wys. In hoofstuk 6 praat hy met Israel en hy sê dit vir hulle, I will take you to be my people, and I will be your God, and you shall know that I am the Lord your God. So hy tree op en hy sê, ek tree op, sodat jy sal weet wie ek is. Ek is Yahweh. In hoofstuk 9 doen hy dieselfde met Farao, en hy sê vir hom, but for this purpose I've raised you up to show you my power, so that my name may be proclaimed in all the earth. Sien julle wat ek probeer sê hierso? Die storie is geskryf om te laat ons besef, die rede hoekom God ons red, God sy mense red, is sodat sy naam, die bekendmaking van wie hy is, bekend sal maak oor die wêreld. Daar gaan sekere mense wees wat dit teenstaan, maar in hierdie storie wys dit, ons kan verwag dat mense gaan kom en sal hoor en God begin aanbid. Nou, in ons storie sien ons die vervulling van dit. So ons sien vir Jethro, Moses se skoonpa, en die laaste wat hy hom gesien het hy skape opgepas. Maar dit moet nog was 'n amazing ding gewees. Jy weet, laaste was hy in die veld met 'n klop skape. Toe sê hy vir sy pa, skoonpa, luister, ek gaan terug Egipte toe. Nou, hele seisoen later, is Moses hierdie God het met hom gewerk, en hy lei 'n nuwe nasie. So dit moes nog was, wow, dit is nog was 'n change in jou lewe gewees.
Maar Jethro sê dit, hy was 'n priester van Midian. Enende, hy het nie vir Jahwe aanbid nie. Hy is van 'n ander geloof gewees. Maar in wat hy gehoor het, en Moses toe vir hom vertel het, kom hy tot redding. En dit is gewoonlik hoe dit werk. Ek hou van hoe jy selfs in hierdie prentjie kan sien, gewoonlik hoe dit werk wanneer mense tot redding kom. Eerstens, daar's 'n algemene hoor. Jy het so 'n vermoede God is goed. En jy het 'n vermoede hier's iets aan die gang tussen God se mense. Jy hoor dit. Maar toe sê dit, Moses het met hom gepraat en vir hom vertel. Net om 'n general sense te wees, dat daar's 'n God en hy is goed, red ons nie. Maar Moses het hom vertel van die bloed van die lam. Hy het hom vertel van alles wat God gedoen het. En soos mense dit hoor hulle die boodskap, dat Jesus gekom het vir jou, en vir elke persoon ter wêreld. As jy geloof in hom sit, sal jy gered wees. So ons sien hierdie redding van Jethro, 'n man wat nie deel is van Israel nie. En hier is die resultaat in vers 11. Wat hy sê, now I know that the Lord, of Yahweh, dis woordletters, is greater than all gods. Voor dit, en gewoonlik is dit hoe dit is, ons almal het die idee, ja, sure, God, maar hy compete so half met my liefde vir geld, hy compete so half met my liefde vir, weet so, en self Midian, en het gebeur als ander gode, nie in geestelike wesens, maar na hierdie storie, gaan Jethro, wow, nou weet ek, Yahweh is die God van alle gode. He's greater than all gods because in this affair they dealt arrogantly with the people, and Jethro, Moses' father-in-law, brought a burnt offering and sacrificed to God. And Aaron came with all the elders to Israel to eat bread with Moses' father-in-law before God. So eerstens ons sien Jethro, die nasies, kom aanbid. Die nasies word deel van mense, van God se mense. Dis al julle idee om saam te eet. Dis die deel van ons is nou saam. Ons het fellowship, maar in daai klein versie van Jethro wat saam met Moses en die elders eet, kry ons 'n prentjie van die klimaks van die hele punt. God is besig om 'n fees voor te berei waar alle nasies na toe genooi is. Hoor hoe die profeet Jesaja dit sê, hy sê, jare na Moses, en hy profeteer van dit, die werk wat Jesus gaan doen, en die finale koninkryk eendag, en hy sê, on this mountain, the Lord of hosts will make for all people, for all nations, a feast of rich food, a feast of well-aged wine, of rich food full of marrow, of aged wine well refined, and he will swallow up on this mountain the covering that is cast over all peoples, the veil that is spread over all nations. He will swallow up death forever. And the Lord God will wipe away every tear from all faces, and the reproach of his people will be taken away from all the earth, for the Lord has spoken. Wat is die punt van die storie? Dat berei ons voor dat God is besig om te werk in die aarde. En hy berei 'n fees voor, waarna alle nasies aan toegenooi is. Dit is een van die groot temas in die hele Bybel. En Jesus sê dit so, why did God rescue you? He rescued you so that the nations might know that he is the Lord. En nie veel aan gedink het, hoekom het hy jou gered? Nie net om jy nog by hom te wees nie, maar as dit net vir dit was, ons het al 'n grapie gemaak, dan anders jy gedoop het, moet ons jou net lang genoeg onderhou het. En jy dadelik by die Here gaan wees. Hy het jou gered, want hy wil hê die nasies moet hom aanbid. And he rescued you so that you might continue to declare his praise to the nations. He rescued us from the nations for the nations. Nou, ek besef, hierdie klink so super hoog gehad, aan ons is 'n dummies verkoop, dat die evangelie gaan oor jou. Ek is hier om vandag vir te sê, dit gaan nie oor jou nie. Jy kry baie groot voordeel, en hy het vir jou gesterf, en is lief vir jou, dit maak nie dit minder nie, maar hy is so lief vir jou, dat dit oor meer gaan as jou. Oor gehou, sê Petrus, Nuwe Testament skrywer,
hy praat met die kerk en hy gee hierdie kerk 'n paar name, 'n paar beelde van wie ons is. Ons bestaan nie om ons lewens meer gemaklik te maak nie. Peter said it, but you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for his own possession, that you may proclaim the excellencies of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Once you were not a people, but now you are God's people. Once you have not received mercy, but now you have received mercy. Christen, volgeling van Jesus. Ek en jy bestaan vir die eer van God oor die wêreld. It's nie amazing hoe selfs kerke die beeld in die boek van Openbaring wat gebruik word van kerke, 'n plaaslike kerk, waar die boek van Openbaring is geskryf vir 7 kerke, actual kerke wat ontmoet het, wat lewe saam gedoen het, wat bestaan het. En die prentjie wat gegee is vir Johannes, wat hy sien, is Jesus wat rondstap en tussen hierdie lampe. 'n Kerk word gesien in Jesus se beeld as 'n lamp. Wysig. Besef julle ons bestaan nie vir onsself nie. In God se oë, in 'n profetiese manier, sien hy 'n lamp wat geplant word in 'n donker area. En hoe ons lewe maak saak vir ander mense. En God is besorg oor hierdie lamp, sodat hy sal brand. Hoekom? Sodat daar lig kan wees vir ander. Nou as jy daar dink, het teruggegaan by ons storie in Eksodus, ons weet nou, die storie is 'n bietjie vorentoe gebring, maar net hierna gaan ons lees oor die wet. Ewe skielik gee God die wet. So God red sy mense, hy bring hulle na hierdie berg toe, en hy tree in hierdie verbond met hulle in met 'n klomp wette. Maar ons mis baie keer die punt, want die wet self is gemaak sodat mense hierdie lewe kan lei wat kan skyn oor die wêreld. Hoor gou net, ek moet 'n bietjie vorentoe skiep. Eksodus 19 sê God vir Moses oor die wet, hy sê, now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, you shall be my treasured possession among all people. For all the earth is mine, and you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words that you shall speak to the people of Israel. Sien, amazing nie? Ek hoop dit kom in mekaar. God se design vir die plaaslike kerk. Sy mense, ons is nie meer onder wet nie, ons is nou gevul met die Heilige Gees. Maar die rede hoekom God met ons werk en sy maniere vir ons gee, sodat ons effektief kan wees om die nasies te bereik. Maar ons is vir so lank 'n dummy gesel, dat die kerk gaan oor ons. Ons speel in hierdie Amerikaanse droom, en die kerk gaan daar om my meer gemaklik te maak, my droomies wat waar word. God is nie die genie wat vir die dag om almal sprinkel, dat ons kan gelukkiger wees. Hy is die almagtige, waardig van alle aanbidding en glorie in die nasies. En ons kom tot hierdie redding, hy red ons, hy neem ons aan sy eie. Hy is goed vir ons en hy sorg vir ons en natuurlik, sodat ons kan declare, sodat ons kan deel wees van sy program, kan ek sê, Rescue Earth. En hier is eintlik waartoe ek wil kom in hierdie preek. Nou maar vir die lange intro. Maar wat ons hierso sien, is 'n probleem. God het hierdie plan om 'n nasie te maak, om hulle te leer, jy moet onthou, hulle was 400 jaar in slawerny, hulle het geen kultuur gehad nie. Hulle het geen manier gehad, hulle het nie wette gehad nie. Hulle het meesters gehad, want hulle het op hulle self afgedoen het. Nou, miskien is hulle vry, hulle het God as hulle God. Hulle moet leer om saam met hom te loop, maar daar was 'n groot probleem. Wat sê Jethro, hy sê, Moses, what you are doing. So Moses, die wet wat gegee is, dit moes ingewerk geword deur die mense. En ons het een ou wat gedoen het, Moses. So die mense kom, verstaan nie mooi nie, daar is dalk 'n dispuut, hulle weet die wet praat dalk oor iets, so dis al 'n regskomponent, siviele komponent met hierdie, ons weet, dit wys vorentoe na die weë van God.
En Moses is daar, en van oggend tot aand help hy die mense. Dis wat dit beteken. Nee, jy kan nie dit doen. Okay, hou op, gee die donkie terug, of whatever die ding was. Maar Jethro sien iets raak, want ek dink nou nog, die kerk van Jesus klaar, was 'n bottleneck van leiers in die koninkryk van God. Hierdie plan om die nasies te bereik, kon nie gebeur het, as dit net Moses was. En ons sien ewe skielik hier gebeur iets, sodat die nasie, die wet van God, en dit weer eens, ek weet is in 'n siviele en 'n hofstelsel, wat ook al maar die punt hier is, dit moes oor die hele nasie gesprei. En oornag is daar 'n massive leierskapskultuur in die kerk of in die Godse mense ingebring. En kan ek sê, en dit is wat ek vanoggend die laaste bietjie oor wil praat, die belangrikheid van leiers in die local kerk. En nou gaan jy kyk, as jy hulle uittel, dit is juist wat ek probeer nie doen nie. Want ek wil hê jy moet sien hoe dit deel is van God se plan om die nasies te bereik. En die eerste ding wat ek wil sê is, daar is al baie meer mense wat leiers moet wees as wat jy dink. Jy sê dalk hier, ja, ek het nie geswat nie, ek het nie dit nie. Ons gaan nou raai dit is dismis. Die punt is, die ouens was 400 jaar slawe. En ewe skielik moet hy soos mense lei. Wat gaan nie aan? So die prentjie wat ek het in die week hierdie vers raak gelees en ek dink is 'n amazing manier om te sien hoe God sy mense gebruik om sy naam bekend te maak. In die boek van die Rigters is daar 'n storie waar Deborah, wie sommer toch ver? Okay, dan die Barak? Ja. En hierdie ongelooflike oorwinning behaal het en sy skryf toe 'n song om hierdie ding te vier, die oorwinning wat Israel bereik het. En ek dink in hierdie eerste paar verse is daar 'n amazing waarheid vir ons om te weet wie ons moet wees, gaan hierdie moet waar wees van ons. Ook wat sê dit in Judges 5 vers 1. Then Deborah of Barak, the son of Abinoam, on that day sang the song, that the leaders took the lead in Israel, and the people offered themselves willingly, bless the Lord. Dis 'n prentjie van 'n kerk wat werk. Dis 'n prentjie van Godse mense wat besig is om die nasies te verander, om die wêreld te verander. Mense stuur in die nasies in. Maar ons sien hier nie, want ons is weer eens, ons het dan nie verkoop, dat die kerk gaan oor my. So ek wil 3 punte maak rondom die belangrike rol van leierskap in 'n kerk. Dis nie die alledagse preek nie, is dit nie, want dit is in die Bybel, so ons praat oor. Of van 'n leierskapkultuur, en ek wil die punt maak, dat dit vir almal belangrik is, nie net vir leiers nie. Ons almal moet hierdie sien, want dit is gesê vir almal. So die eerste punt wat ek wil maak is dit. Dit is belangrik, omdat baie meer mense moet verantwoordelikheid vat, as wat ons dink. Ek het al gaan kyk, dink gou daar nie, dis 'n mense van 10 teen 1, hier so by 3 miljoen. Vrouens, kinders, almal saam. Nee? En dan sê hy, jy moet mense aanstel, oor duisende, oor honderde, oor 50's en oor 10'e. Weet jy hoe baie mense het ewe skielik 'n ekstra verantwoordelikheid wat hulle nie gehad het nie? Maar daar's nou nog 'n probleem en Jesus self, op 'n stadium, ek weet of jy onthou nie, hy sien die massas, en wat sê hy? When he saw the crowds, he had compassion for them, because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. The harvest is plentiful, but the laborers are few. Therefore pray earnestly to the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. Jesus het heilig gesien, dit was 'n probleem in Jesus se dag ook, dit is 'n probleem in die moderne kerk ook. So unashamedly, in Christelike kerk bestaan ons vir die missie, wat beteken, ons gaan unashamedly mense probeer oprig vir leierskap. Nie om te maintain wat ons het nie, en dan hierdie mens iemand en mens maak 'n show, jy sit 'n groot show op. Jy weet, solang hierdie net werk. Jy weet, vrou het goed kan preek, en dit iemand anders so dan, kry musikant of 2, kinderkerk, en dan loop hierdie ding. Dis nie punt nie. En jy sien, hierdie, en as jy daar dink, wat, die leiers het die wet gehad, dit was mense wat die wet kon toepas. So, gepermeer deur die mense, is hierdie mense geskikte wat kan help en lei.
Daar is soveel meer van ons wat moet opstaan en begin aktief raak in die dinge van die Here. Die ou wat maak is wat Cornerstone gelei het, altyd so grappie gemaak het, ek nooit sal sê nie. Want hy het gesê, vir die meeste Christene is die legacy wat hulle gaan los op die kingdom, is hulle 2 boutmerke op die stoel. Ek gesê, ek gaan die sê, is wat hy gesê het. Ek dink ons moet dit hoor. Natuurlijk het ons weer kinderkerkwerkers nodig. Natuurlijk het ons weer huisgroepleiers nodig. Die vraag is vir wat? Rest and helpless, like sheep without a shepherd. God gee om oor sy mense. God gee verantwoordelikheid tussen sy mense vir ons om op te staan om vir ander om te gee. Sien, dis die ding van maturity. Jy kry mense wat so mature is, maar hulle weet nie om na swak mense om te sien. 'n merk van maturity. En al waar sien die jong mamas, hey Lidie, welkom. Jong mamas, ewe skielik is jy 'n kind in die huis, wat gebeur? Jy kry baie meer tyd vir jouself. Want jy is geroep om lewe en shepherding te bring, maar aan die begin is dit net soos asseblief hou op jou lewe nie. Geestelike maturity gaan oor hoe goed jy kan ander jonger mense, immature mense, sondige mense, moeilike mense lief hê en die dinge van die Here doen. En julle gaan 2 woorde hieroor, dis weer iets wat ek glo die kerk is. Die kerk is 'n liggaam met al hierdie dele, maar julle gaan hier 2 woorde hoor in die lewe van Christus. Wat beteken dit om deel te wees? Dit beteken 2 goed. Geïntegreer en functioneer. It's amazing hoe Jethro dadelik gaan eet het, saam met die mense. Dit is die eerste respons. Nou sy deel, so hulle eet saam. En saam te eet is 'n major deal in die Nuwe Testament kerk ook. En hy praat van verhouding. En dit is amazing hoe Jethro dadelik begin functioneer. Is dit nie amazing nie? Die Here het obviously vir hom 'n gift gegee van wysheid en hy check hierdie saak uit. Hy sê, hierdie gaan nie lank hou nie. Die doel van God se mense gaan. Die doel om die nasies te bereik gaan nie werk nie. Ons het die gift van wysheid en werk. Ons is veronderstel om te begin functioneer en wie is ons moet aktief raak en ons 'n stelling wat ons kerke baie keer gebruik het. Dit klink soos weird Christentaal. Hy sê die werk van leiers is om die priesthood te mobilize of to mobilize the priesthood. Dit klink baie. My punt is ons almal is priesters, in die sin van ons almal is nou geroep om God te verteenwoordig teenoor mense en mense te verteenwoordig voor God. Want ons almal is gevries. En die werk van leiers is om dit aan die gang te kry. Kom ons functioneer. Kom ons wees betrokke met die dinge van die Here. En baie keer begin dit net met ons is 'n jong plant, ons het baie om te doen, soos daag op vir een. Julle wys my alle dag 'n tattoo. 'n prentjie van 'n ou wat na 'n tattoo artist toe gaan en sê, gee my 'n tattoo wat wys ek is lief vir die Here en ek serve my kerk. En gee die ou my 'n tattoo van 'n paar stoele wat so op mekaar gestek is. Maar ek dink, vriende, ons moet betrokke raak met die dinge van die Here en jy moet iewers aan die gang kom. Daar vanoggend weet jy, daar's 'n stap wat jy moet vat en sê ek kan nie. So die eerste punt hoekom leierskap so belangrik is en verantwoordelikheid gevat het is ons sien 'n shift wat gebeur. Ewe skielik was daar 'n shift in die hart van die mense. Ewe skielik is daar baie meer mense wat verantwoordelikheid vat van wat gebeur. Tweede punt is, ek dink die rede hoekom dit so belangrik is om vir ons te wys watter tipe mense moet lei. Hy sê al vers 21. Moreover, look for able men from all the people, men who fear God, who are trustworthy and hate a bribe, and place such men over the people, as chiefs of thousands, of hundreds, and of fifties, and of tens. Wat vir my amazing is, van leierskap in die kerk, en in die Nuwe Testament baie meer duidelike lyste van kwalifikasies, en dit is amazing dat die kwalifikasies vir leierskap in die kerk het baie min te doen met gifting. Maar die wêreld werk anders. Nou, wie jy is nie, solank jy die job kan doen, solank jy die skills het.
En God wil nie super skilled mense hê nie. Hy wil trustworthy mense hê. Mense wat God vrees. Leierskap gaan baie meer oor wie jy is, as wat jy doen. Het is vir my amazing, as Paulus praat, daar's 2 plekke in die boek van Timotheus en die boek van Efesiërs. En ek ook, Handelinge, praat met die Efesiërs elders, Handelinge 20. En wanneer hy praat, sê hy, watch yourselves and the flock, over which the Holy Spirit has made you overseers. Wat is die punt daar? Jy kan nie so goed bly as met jou verhouding en jou karakter is vir die Here. Hy sê in Timothy, hy sê, watch yourself, your life and your doctrine closely. So hy sê, watch what you teach, maar pas op hoe jou karakter lyk. So ek dink in die wêreld, dink ons aan CEO's wat leiers is, en al die boeke in die wêreld is CEO's wat geskryf het, jy weet, die tips, die ouens wat die amazing skills het. Maar die Bybel soek nie CEO's nie, die Bybel soek shepherds. Shepherds, wat interessant is, 'n shepherd, as in die Egiptiese kultuur despise, is meer gekyk op. Maar dis die hart wat God wil oprig onder God se mense. Meer en meer mense wat herders is, wat omgee vir ander. Ander saambring, wat verantwoordelikheid vat om te voed, om te help. Ek hou van daai ding dat hulle met God vrees en hate the bribe. Weet jy wat sien ek in daai ding van hate the bribe? Ek dink kerkleierskap word abused in 2 areas. 1, soos 'n CEO, is jy reg vir die mense nie, is besigheidstransaksies. Aan die ander kant, is jy so bang vir mense, dat jy nooit kan lei nie. Dat jy nooit 'n kolk kan maak, dat jy nooit kan sê, dis hoe dit is. En dis hier al die idee, jy is godsvreesend, nie mensvreesend nie. Jy dien die mense, maar die mense is nie jou meester nie. Sien jy die verskil? En wat amazing daar is, ons sien verskillende kapasiteite. En die boek van Romeine sê dit, lees hy al die gifts, prophecy, encouragement, teaching, en een van die gifts is leierskap. Dan sien ons dat hierdie gift verskillend werk. As mense wat die kapasiteit het vir duisende, as mense wat die kapasiteit het vir 100, vir 50 en vir 10. En as jy 'n man is en jy is getroud, moet jy at least kapasiteit hê vir 1. Wat lag jy nog is? Is dit wat gelag het? Hoe die vrou sal uit so. Die punt is, ons moet leer, hierdie kultuur moet permeate tussen ons besef, vir God se plan om te werk, gaan ons meer leiers moet oprig, wat 'n hart het aan God toe. En wat my so 2 weke terug so convicted en 'n passion gegee het, is daai Psalm 23, wat sê, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. En Ellen, toe by ons was het gesê, en ons moet content vir 'n kultuur waar mense veilig voel. Die Here is die shepherd en die skape lê. Nou, 'n skaap gaan lê nie as hy nie veilig voel. Het ons 'n kultuur van ons leiers wat mense wat veilig voel. En dan die derde rede is, die rede hoekom het van almal jy, en vir hulle is dis al, come on, hierdie kan gewees het in 'n leiersmeeting, nie van die hele kerk, ja, ek stem saam met jou nie, want dit is geskryf aan al die mense, en ek dink een van die grootste hinderlisse in ons kultuur is ons houding teenoor leiers. Is dit nie? Wat skryf Philip Ryken dit, hy sê, it is the duty of every church member to honor God by submitting to spiritual authority. Sadly, too many Christians are like the Israelites. We reserve the right to complain when we don't get our way. Sometimes we even rebel against spiritual authority in the church. We are called instead to honor God's plan for our spiritual care, which He has provided for our own benefit. Daar is 'n general houding in die wêreld wat skop teen autoriteit. Dit kom van Adam en Eva af. Wat ek het eendag met iemand vir my iets interessants gesê, dat hy sê, almal sê hulle submit tot hulle verskil van iets. En hy het vir my gesê, maar weet jy wat, daai is nie submission nie, daai is agreement.
Submission begin eers wanneer jy nie saamstem nie. Jo. Anyways, dat is verniet. Ek gaan hierdie twee verse in die Nuwe Testament met dit inpraat. Obey your leaders and submit to them, Hebreërs 13 vers 17. For they are keeping watch over your souls, as those who will give an account. Waar is die elders? Waar is die ander elders? Wil jy gaan opstaan nie? Waar is Pira, Reinhard en Nat? Die Bybel sê, hulle gaan enig vir die Here met rekenskap gee. Ja, ek ook. Okay, laat ons dit. So die tekst sê, luister na hulle, hoekom? Want hulle is serious verantwoordelikheid. En hulle gaan rekenskap gee in die sin van, jy moet vertrou dat hulle die ergens van jullie voel. Dan sê dit, obey your leaders and submit to them, for they are keeping watch over your souls, as those who will have to give an account. Let them do this with joy, and not with groaning, for that will be of no advantage to you. Hoe is dit? Die Here sê die ding van luister, en sê die hele punt van dit is vir jou advantage. En het weet ons echt nog vir die kultuur, maar het is vir my interessant, hoe oor die laaste ruk, nie nou ruk nie, maar van die begin af, ek weet soos mense wees en ek leer ken en leer vertrou, is, ek dink is 'n general stat vir die kerk oor die wêreld, is die leiers ge-access meer oor persoonlike probleme as oor geestelike probleme. En natuurlijk, jy weet geef dit ook om. Ek is amazed, hoe mense massive calls maak in hulle lewens sonder om counsel in te roep. Nou, hoor mense dink, okay, cool, jy weet, iemand in die, ons gaan so toe, ons gaan doen dit. Nee, okay? Maar ek bedoel, as die Here leiers gegee het, om te help met die proces, om te voer, om te help, om te kyk, nie permissie nie, perspektief. Die leiers besit niemand nie, as Godse kerk. We gaan hierdie vers, dit is Revelation 5 vers 12 tot 13. Paulus skryf, en hy skryf vir hierdie kerk, we ask you, brothers, to respect those who labor among you and are over you in the Lord, and admonish them, and admonish you, and to esteem them very highly in love because of their work. Nou, ek weet is moeilik om op my lief te wees. Maar daar was ek wil content vir 'n kultuur onder ons, waar ons Godse plan sien van leiers. Unashamedly bestaan ons om leiers op te rig vir die missie van God. Wat van julle wat nog op eldership moet kom? Wat van julle wat in huisgroepe moet lei? Wat van julle wat nog in kinderkerk geleenthede moet vat en te dien daar? Unashamedly is een van ons values om leiers op te rig. Leiers wat gevolg kan word. Nie CEO's nie. In die boek van Hebreërs sê dit ook, hy sê, remember your leaders, consider the outcome of their way of life, and imitate their faith. Ons wil mense oprig, wie se geloof imitatable is. Ek ken vir Nat, Pieter, en vir Wynand, dit is nie perfect nie, maar daar is al 'n paar victories agter hulle, en 'n maturity wat ontwikkel het in hulle lewe, soos hulle lewe volg. En ons soek vir meer van dit onder Godse mense. So wat is die punt van die hele boodskap? God wil die nasies bereik. Christus bestaan vir die nasies. Vir die res van die wêreld wat nie deel is van ons. Jy mag dalk hier sit en jy het nie 'n verhouding met die Here Jesus nie. Dis 'n kryplek om te wees. Hy het gekom vir jou, hy is lief vir jou terwyl jy rebelleer teen hom. En hy nog steeds gekom en vir jou gesterf. En in 'n oomblik kan jy uitroep na hom toe en hy sal jou sondes vergewe. En jy kan deel wees van die kerk van Christus. Ons van ons wat moet hoor, dat ek het 'n deel om te speel, gaan nie net oor my nie. Ons van ons wat houdings moet verander, teenoor autoriteit. Maar ultimately, al hierdie goed gaan, sodat Jesus verheerlik sal word. Kan ek julle vra dat julle vir die leiers bid?
mense wat huisgroepe lei, elders. Ek sien 'n ongelooflike pressure op hulle lewens, soos hulle probeer count vir die Here. Soos hulle probeer mense lief hê die Here. Ek vra julle vraag, asseblief. Sal julle vir hulle bid? Sal julle bid dat die Here nog mense sal oprig vir ons toekoms? En dan is die amazing ding, dan kan ons sing van die God van die nasies. En onthou, leiers se job is om almal anders in te bring in die weef van die Here. Dis nie die enigste gift nie, dis nie die enigste funksie nie. Die punt van die leiers is nie om die werk te doen nie, maar is om almal te help om die werk te doen. Inteendeel, die leiers is die beespan. Die mense van God is die afspan. Wegkom van hierdie ding, is die geestelike ou waar voor staan en nee, hy job is om te koop. Sodat ons almal die werk van die bediening kan doen. Ek voel van kwaai was van ooit, ek sien kwaai. As jy nie saam die kristal, het ek kwaai gelaai. Kom ons bid saam. Here, ons commit onsself aan U, ons wil sê, hierdie gemeente bestaan vir U. Dankie dat U gawes gee in die kerk, om opgerig te word vir die toekoms wat U vir ons het. Here, mag ons die heel eerste shift in ons hart doen, maar ons bestaan nie vir onsself nie. Ons bestaan vir die naam van God, om oor die nasies verkondig te word. Ek vra, Vader, dat doen 'n werk in elke hart, Here Jesus. Harte wat teenskop, harte wat nie vertrou nie, harte wat op die sidelines sit. Harte wat weet daar's 'n roeping op hulle lewe. Dankie Here dat U al hierdie goed sal duidelik maak. Rig nog mense op, Here, vir die eer van U naam. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Wonderlik, julle moet 'n lekker Sondag hê. En soos gesê het, so hierdie vakansietye is nog nie kinderkerk nie. Ons meetings sou aan. Julle kan van julle groepleiers af hoor of hulle in die week gaan by mekaar